Goeienaand. Nuusdag was by die bekendstelling van die nuwe spoorveiligheidseenheid in Kaapstad en dit is een van vele stories op vanaand se nuuslys. Die veranderinge aan die WP-span en ander sporthoogtepunte word ook in die soekle geplaas in vanaand se sportverslag. In Nuusdag Perspektief praat ons oor kultusse en sektes en hoekom daar steeds so baie mense in die struik val. En in ons tweede weersegment gaan ons jou laat weet of jou naweek 'n warm of 'n koue begin gaan hê. Die stad Kaapstad sê hulle is slaggereed om die nuwe spoorveiligheidseenheid einde van dese maand te loods. Die eenheid is op die been gebring deur die stad se metroraad, die vervoeragentskap Prasa en die provinsiale departement van vervoer. Die eenheid se rol is om pendelaars en Prasa se infrastruktuur te beskerm. Craigley Smit doen verslag. Die stad Kaapstad se burgemeesterskomitee lid vir veiligheid en sekuriteit JP Smit sê Metrorail pendelaars sal rustiger kan slaap wanneer die eenheid treine en stasies begin patrolleer. Die treine moet werk. Ons moet hulle terugkry tot by punt van hulle werk. Daar's twee komponente, daar's die effektiewe bedryf van die treine en daar's die veiligheid. So die veiligheidssituasie is iets waarmee ons kan begin help. Ons is nou baie opgewonde. Dis die eerste groot nuwe stap vir wetstoepassing. Vroeger van die jaar was duisende mense gestrand toe die sentrale lyn sy dienste moes sluit as gevolg van kabeldiefstal. Die pendelaars sê hulle voel nie veilig op treine nie. Publieke transport? Ja, dis meer syfer. Maar as die treine syfer gaan wees, dan sal ek weer verkies om 'n trein te neem. Dit is nie te implement with more security guards, more, you know, so that people can feel more safe on as they're traveling with metro rails. Because I mean, there are a lot of things going on the trains. It's not all as safe as the people think it is. Ek dink meer moet gedoen word. Daar moet meer veiligheid nommer 1 op die stasies wees. En hulle dienste, hulle treine haloopie, soos dit moet haloopie, man. En ek dink meeste mense, alles is tevrede nie met die dienste wat Metrorail gee nie. Vir alien ose gebiede hier, waar dit so gevaarlik is. Ek voel dat jy sal seker op die treine en daar is niks veiligheid wat vir jou aangebied word hier, op sekuriteit hier. So ek gebruik my motorkar elke dag, vanaf hier na Kaapstad toe. Maar as daar iets in plek kan kom, wat vir my kan beveilig en my collega's en my mense, die mede, mense wat die treine gebruik, dan gee ons om weer die trein te gebruik. Die spoorveiligheidseenheid bestaan uit 100 lede wat vroeg volgende maand sal begin werk. Vandag is hulle besig om daagliks vuurwapens aan die paaie af te haal, om arrestasies te doen vir dwelms en nou op die treine te werk. So dis, ons is regtig gretig om aan die gang te kom en hulle is besig met hulle oriëntasies soos dat wanneer die nasionale minister hierdie program loods, staan ons nie rond ongemaklik en kyk vir mekaar nie, dan ken ons reeds die stasie, ons ken die platforms en ons weet wat om te doen. Die lede sê hulle kan nie wag om te begin werk nie. I'm very excited. I just can't wait to start. Ek voel om deel te maak van die safety and security instansies, law enforcement, as my regte ware eer om my stad Kaapstad te verteenswoordig en om 'n verskil te kan maak in die gemeenskap. Daar is meer as 170 treinwaens beskadig tussen 2015 en September 2018. Dit het die spooragentskap meer as 390 miljoen rand gekos om die treine te herstel. Die vraag nou is, sal die nuwe spoorveiligheidseenheid help om misdaad op treine en stasies te bekamp? Craigley Smith vir Nuusdag in Kaapstad. Die polisie is op 'n hoë gereedheidsgrondslag in Witstrand buite Kaapstad. Inwoners van die gebied het vanoggend begin betoog. Inwoners dring daarop aan dat 'n gemeenskapsaal gebou en beter dienste gelewer word. Die inwoners sê hulle het in Augustus al 'n griefskrif aan die munisipaliteit oorhandig, maar steeds nie reaksie gekry nie. Van die betogers is beseer toe die polisie die skare uitmekaar gejaag het. 7 mans en 2 minderjariges is in hegtenis geneem. Die metroraad sal na verwagting spoedig met die inwoners van Witstrand vergader. Die polisie monitor die situasie. Die ontplooiing van die polisie taakmag die Amabarete en Westbury werp reeds vrugte af. 12 verdagtes is al vasgetrek en het in die hof verskyn. 9 verdagtes, onder wie 2 polisiebeamptes, het vandag vir die moord op die 21-jarige Bradley Souls in Johannesburgse Landdroshof verskyn. Die polisiebeamptes word daarvan beskuldig dat hulle met bewyse gepeter het. Hulle sal Dinsdag weer in die hof verskyn, saam met 3 verdagtes wat in verband met die moord op Heather Peterson in hegtenis geneem is.
Die straten van Westbury is in teenstelling met een paar weken geleden weer rustig. Dit wil voorkom asof die gemeenskapsveiligheid gestabiliseer het, sedert die Amabarete ontplooi is. We are happy, our children can play in the street now, and ever since the TRT is here, I hope we can get them here permanently, but as the minister promises that, yes, they need to go and sort out other communities as well, but we can have them as long as we want them. Ons is gelukkig met hulle, maar nog nie so gelukkig nie. Van ons dink hulle met meer maak, meer doen, because daar is nog steeds mense wat drugs koop. En die skietery gaan nog steeds aan en ons is baie vreesbevang because wij ons woon in die gebiede. Anessa sê die police doen iets, maar hulle is nou nie hier al die tyd nie. So from my side that is a problem and they need to be here more attentively with the community. Die sake van die verdagtes wat reeds in hegtenis geneem is, is nou aan die nasionale vervolgingsgesag oorhandig. All nine accused are facing charges of murder, conspiracy to commit murder, corruption, possession of illegal firearms, possession of illegal ammunition, kidnapping. Yes. The two police officers made their first appearance last week. They were added to the case as accused number 6 and accused number 7. Regter Robert Nugent sê sy aanbeveling dat die geskorste inkomstediensbaas Tomoyani afgedank word, sal nie in sy finale verslag verander nie. Nugent het verwarring oor sy voorlopige verslag, wat vroeër die week bekend gemaak is, uit die weg probeer ruim. Nugent is aan die stuur van die kommissie van ondersoek na die werksamhede by die inkomstediens. We think it is urgent because it is only halfway through the tax year. And if you're going to lose more tax while you're sitting around waiting, simply because to wait for the end date by which we have to report finally, well, there are going to be consequences. And that's why we said you should act now, and that's the decisive action you should take. Whether the president does so is his prerogative. Now, perhaps you can debate, if you like, those conclusions, whether they ought to have been reached and so forth. Well, debate that if you will. But that was our view. And that is the view we stick with, and we won't go back to that in the final report because it's been reported on finally. As far as we are concerned, the present commissioner should be removed as early as possible and a new commissioner put in. Swart vroue wat in 'n lae-inkomste groep val, word die ergste geraak deur Suid-Afrika se hoë datakostes. Navorsing toon dat sowat 50% van die Suid-Afrikaners wat in die lae-inkomste groep val, glad nie toegang tot die internet het nie. Armer mense word dan benadeel omdat hulle ligtyd en data slegs in klein hoeveelhede kan aankoop omdat dit al is wat hulle kan bekostig. Die groei van klein en medium grootte ondernemings word ook deur die hoë datakoste geknielter. We look at certain services like government services where people are allowed to apply for school. The fact that some institutions are only advertising jobs online, what does this mean? Who can access that information? Who can even apply? You know, who's excluded? Mense in lae-inkomste groepe koop kleiner databonnels, maar die kleiner bonnels is aansienlik duurder per megabyte as groter bonnels. Suid-Afrika is een van die duurste lande op die vasteland wat data betref. Die data hier is egter van goeie gehalte. Prices in South Africa are very high, but I think as the market changes, we also have to look at other issues such as quality and all that, because while we only compare and prices, we are more like comparing oranges and apples. But now, once you look at issues such as quality and all that, we find that South Africans are kind of getting high quality in terms of data. Die goedkoopste 1 gigabyte data in Suid-Afrika is 7 keer duurder as die goedkoopste gigabyte in Egipte. Dit is ook 3 keer duurder as in Nigerië, Ghana of Uganda. Dit laat die kompetisiekommissie se wenkbroue lig. We also concerned about availability of data for business, particularly SMMEs. So this has become a crucial infrastructure for communication, both at a personal level but also at a business level. So it's very, very important that we remain, if as a country we must remain competitive, that our data prices also are competitively priced.
Drukgroepe wil hê die kompetisiekommissie moet pryse van data strenger reguleer sodat daar nie so 'n groot prysverskil tussen klein en groot bonnels of tussen voorafbetaalde ligtydgebruikers en kontrakgebruikers is nie. Terwyl die breër fokus hierdie week op 'n konferensie vir voedselsekerheid en sekuriteit in Johannesburg was, het Nuusdag met 'n finalejaar student in die departement plantpatologie aan die Universiteit van die Vrystaat gaan gesels oor haar navorsing wat 'n beduidende rol kan speel om boere te help om beter te plant en sodoende meer mense te voed. Marlies Bester het 'n besonderse passie vir plantpatologie en genetika. Haar navorsing fokus spesifiek op sonneblomme en sojabone. Sy het ook onlangs die geleentheid gekry om Suid-Afrika by die laaste jeugberaad in Brussel, België te verteenwoordig, waar sy 'n wêreldperspektief op die uitdagings van voedselsekuriteit gekry het. Ons het in België by mekaar toe kom en toe het ons nou oor food security gepraat en hoe kan ons die situasie van poverty in die wêreld verlig. En wat ek geleer het is dat die mense dink Suid-Afrika het uitdagings, maar en probleme, maar die uitdagings in landbou is reg oor die wêreld. Die uitslae van Bester se navorsing kan help dat minder siektes onder sonneblomme voorkom en sodoende boere help om beter te plant sodat hulle beter oes kan oplewer. Sy glo haar navorsing kan 'n groter bydrae lewer tot voedselsekuriteit. So, my droom is om aan te hou in die navorsing. Ek wil baie graag met opkomende boere werk. Dit is my groot passie. Ek sal wil raad gee oor plantsiektes en wat om te doen, wat om eerder dalk nie te doen nie. Dit is my droom en ek wil altyd navorsing doen wat van toepassing is en relevant is. Terwyl die verskillende rolspelers daagliks kopkrap oor hoe ongeveer 9 miljard mense teen 2050 gevoed gaan word, glo Bester dat vir al jong mense die geleentheid gegee moet word om met oplossings vorendag te kom. Maak Steenbok vir Nuusdag in Bloemfontein. Die kommissie vir die bevordering en beskerming van die regte van kulturele, godsdienstige en linguistieke gemeenskappe, bekend as die CRL-kommissie, wil hê dat kerke gereguleer word. Die kommissie voer aan dat beter regulering die mishandeling en misbruik van lidmate van kerke sal verhoed. Die voorsitter van die kommissie het gereageer op die mensenhandel en verkrachtingssaak teen die regeriese pastoor Timothy Omotoso, wat gister in die Oos-Kaapse Hooggeregshof uitgestel is. Daar is die afgelope tyd gereelde voorvalle waar kerkleiers vir al die verkeerde redes in die soeklig gekom het. Een kerkse leier het vir lidmate slang en hondevleis gevoer. 'N ander het lidmate met insekdoder gespuit en nog een het lidmate aangemoedig om petrol te drink. Biskop Hamilton Nala verkoop sy sogenaamde heilige water wat volgens hom siektes kan genees. There is no cure for AIDS. I agree with that. But through prayer and through faith water or any material branded my name, as God said to me prophetically, I believe on that. People can be healed on AIDS. Die CRL-kommissie wys in 'n verslag 'n beskuldigende vinger na kerkleiers, veral waar daar oor verskeie misdrywe bespiegel word. Biskop Samuel Ndlovu stem met die kommissie saam dat die kerke gereguleer moet word. For sure, when we come together, sitting down and looking at the sketch that is in the church, we can come up with ways and means. Number one, to check on the qualification of the person that wants to open a church, see where he's coming from, his background, and some investigation or a vetting has to be done around that person before he can be allowed to open a church. Die kommissie het ook 'n beroep gedoen op geestelike leiers om na vore te tree en die beeld van hulle professie te herstel. Our recommendations are based on what people told us, especially those that were victims and survivors, that if there had been a place for me to go to report this man, this wouldn't have gone on for this long. Even the current people who will be coming in were victims of this current case were watching on television, mesmerized, the whole country is mesmerized. But we're saying, if there had been a safety net, half of those children may have been saved.
Nou vir nuus uit die buiteland. In die Demokratiese Republiek van die Kongo het die Wêreldgesondheidsorganisasie 'n noodvergadering gehou om die Ebola-krisis in die land te bespreek. Daar was reeds 215 bevestigde gevalle van die siekte en meer as 130 sterftes sedert die virus in Augustus weer tevoorskyn gekom het. Die WHO sê die risiko dat die siekte wêreldwyd kan versprei is laag, maar waarsku buurlande moet waaksaam wees. Uganda en Rwanda dring daarop aan dat hulle goed voorbereid is. Turkse ondersoekbeamptes sê hulle het bewyse dat die joernalis Jamal Khashoggi in die Saudi-konsulaat in Istanbul vermoor is. Hulle het vingerafdrukke en 'n klankopname gevind wat daarop dui dat sy lijk uit die gebou geskuif is. Die owerheid koppel die beweerde misdaad aan 15 Saudi-individue. Hulle sê hulle sal volledige besonderhede vrystel sodra die ondersoek afgehandel is. Ons herinner jou weer dat jy foto's van weerverskynsels vir ons kan e-pos na info@nuusdag.co.za. Jy kan ook sommer net spog met die mooi plek waar jy bly, sou jy wou. En tag ons asseblief in jou foto's op sosiale media netwerke en gebruik die hashtag Nuusdag of Nuusdag om 8. Nou, ons begin vanavond met foto's wat geneem is by Banana Beach. Die strand is aan die suidkus van Natal en is deur Monica Labeskaghni geneem. Hierdie foto is buite Grobbersdal in Limpopo geneem deur Lyriek Allers. Lyriek spog en skryf vir Nuusdag, kyk net hoe mooi is die sonsondergang en ons stem saam dat dit beeldskoon is. Teens van die Westhuizen sê hierdie veldtafel is naby Magopa in Noordwes. En Henry Klaasen het vir ons gewys hoe lyk 'n heerlike somersdag in Gaansbaai. Dankie vir julle foto's. Bly ingeskakel, want so bietjie later gee ek vir jou die weervoorspelling vir Vrydag.